Met ons matriek, graad 0, 1, 2 en 3 program, met ons twee afdelings, een vir die leerlinge waar hulle hulle werk doen, en dan vir die administratie, vir die ouers en die onderwijsers. Ons gaan eerst naar die leerling afdeling toe. Klik op die besoekerknoppie of klik op die volgende knoppie om jou klas te vind. Klik dan op die kom binne knoppie. Wat ons doen, ons sal kyk vir ons klas hierso met ons prentjie, as dit ons klasse sal ons ingaan. Klik op die eerste letter van jou naam. Klik op die eerste letter van ons naam. Klik op jou naam. Al die name wat in die letter begin sal verskyn, ons kies ons naam. Klik op die speelgoedwinkel knoppie of die persoonlike beste knoppie. Dan het ons twee afdelings, die speelgoedwinkel waar ons al ons aktiwiteite sal doen en dan die persoonlike beste wat die spoed en drill speletjie is op optel, aftrek en vermenigvuldig. So kom ons gaan eers aan die speelgoedwinkel toe. Dag sê, my naam is Fibonacci Beer en hierdie is my speelgoedwinkel. Ek is vernoem na een van die mees beroemde middeleeuwse wiskundiges, Leonardo Fibonacci. En die oplos van probleme het my nog altyd geïnteresseer. Die speelgoedwinkel gee my volop geleenthede om probleme op te los. Kom saam met my, sodat ons hulle saam kan oplos. Klik op een van die speelgoedrakke. Die Beertjie Fibonacci is soos die onderwijser en gids vir die leerlinge reg deur die program. Ons werk onder 5 afdelings wat data-hanteering waarskynlikheid is, meetkunde, meting, getalbegrip en getalkennis en reeks opvolging algebra. In 'n klassituasie kan die juffrou byvoorbeeld net sê, gaan klik op die geel speelgoedrak of by die huis kan ons enige een van hierdie gaan kies. Ons klik op die getalbegrip en getalkennis. Klik op van die speelgoed. Die speelgoedrak verskyn met sy verskillende vlakke. Die onderste vlak is vir graad 0. So ons gaan graad 0, graad 1, graad 2 en graad 3 tipe werk. Die verskillende speelgoed sal jy sien is alles so dof. Nou wat die student moet doen, hy moet sy speelgoed helder kry op sy rakkie. Sodra al sy speelgoed op sy rakkie helder is, gaan hy aan na die volgende vlak toe, binne 'n graad hoër sal wees. As ek my pylkie op 'n speelgoed hou, byvoorbeeld kom vang vis, en ek wil weet wat is die leeruitkomste, hou ek die shift knoppie af op die keyboard en ek kry bou en vergelyk groepe van voorwerpe en beskryf hulle verwantskappe meer minder selle gelyk aan. Demonstreer 1 tot 1 ooreenkomste tussen getalle en voorwerpe. So dit is wat ons in hierdie afdeling of speelgoedtaak gaan bemeester. So ons klik op die speelding. Kom, vang, vis. So eers as gaan ons nou ons lesie kry en dan gaan ons 'n kans kry om dit self te doen. Ons gaan visse vang om stelle te maak wat groter as, kleiner as, of gelyk is aan die stel rooi visse aan die regterkant. Jy sal ook van in die graad 0, 1, 2 en 3 program sal jy sien dat die perseptuele vaardighede outomaties ingebou word. Byvoorbeeld jou vorm, jou kleur ensovoorts. Byvoorbeeld op hierdie skerm sal ons sien, hulle praat van die rooi visse aan die regterkant. Die studente gebruik net hierdie 3 ikone. Wys as hulle nie weet wat die beer van hulle wil hê nie, klik op wys en die beertjie gaan eerstens vir hulle wys hoe mee aktiwiteite doen. Anders klik ons op gaan voort en dan is dit ons beurt om hom nou te doen. Klik op my visstok om 'n stel te maak met minder visse as die stel rooi visse aan die regterkant. Klik op jou stel visse om een terug te gooi. Klik op die klaar knoppie as jy klaar is. Hierso moet ons minder visse gaan vang as wat ons hierso aan die rooi kant het, waar ons 1, 2, 3, 4, 5 het. En ons moet kleiner as 5. So kom ons gaan kyk, ons gaan byvoorbeeld nou 2 visse net vang. Ons klik op die visstok. 2 is minder as 5, ons merk hom dadelik deur op die regmerkie te klik en ons kry dadelik 'n terugvoer. Die volgende afdeling sal outomaties aankom, die volgende aktiwiteit. Die een pootjie is ingekleer, daar is 5 pootjies wat ingekleer moet word voordat die speelgoed helder sal wees op die rakkie. Goed, ons gaan nou al 5 doen nie, kom ons gaan kyk na 'n ander aktiwiteit op 'n bietjie hoër vlak. Ons gaan byvoorbeeld na graad 3 werk toe, hoeveel? Hoeveel? In hierdie aktiwiteit
sal jy vrae gevra word oor party van die speelgoed in die winkel. As jy jou vermenigvuldiging tafels ken, sal jy die vrae maklik kan beantwoord. Wat ons hier doen, ons het weer ons drie knoppiekies, ons gaan klik op gaan voor, en jy sal sien, elke keer as ek op gaan voor klik, gaan ek 'n verskillende sommetjie kry. Hoeveel vlaa is daar al te saam? Klik op die rooi en blou pirkies om jou antwoord in te voer. Klik op die klaar knoppie as jy klaar is. Ons gaan ons antwoorde insit. As ons hom verkeerd het, kry ons dadelik 'n terugvoer. Maar hierdie een is nie reg nie. Probeer asseblief weer. As ons hom 'n tweede keer verkeerd kry? Goeie poging. Maar hierdie een is nie reg nie. Probeer asseblief weer. Dan help jy ons bietjie met 'n leidraad. Die voorwerpe. En vir die derde keer as hy verkeerd is? Goeie poging. Maar hierdie een is nie reg nie. Probeer asseblief weer. Klik op die wysknoppie as jy wil hê ek moet jou wys hoe om dit te doen. So as 'n leerling om 3 keer agter mekaar verkeerd kry, gaan die beertjie vir hom sê, klik eerder op die wys, dat ek jou wys, en dan probeer jy weer eens. Dat hy vir ons meer rigting gee op die graad 0 tot 3 programmetjie. Kom ons doen net hierdie ene keer reg, ons sit ons antwoord in, ons merk hom. Uitstekend! Dadelike terugvoer. Nou vir die uitdaging, doen die deelvraag, wat is 9 gedeel deur 3? Klik op die rooi en blou pirkies om jou antwoord in te voer, klik op die klaar knoppie as jy klaar is. Met die voorwerpe wat hulle vir ons wys, kan ons ook sien waar die 9 en waar die 3 vandaan kom. So as ons antwoord insit, ons merk hom, en as hy reg is, word die pootjie ingekleer, ons kry ons volgende en outomaties. Kom ons kyk na 'n ander afdeling, bietjie by 'n ander strook, ons gaan na meetkunde toe, en ons gaan doen graad 2 werk. Ontdek vaste vorms. Daar is baie vaste vorms in ons speelgoedwinkel. Kyk mooi na hierdie speelgoed en jy sal die vaste vorm opmerk. Die tent is in werklikheid 'n driehoekige prisma. Die piramide is in werklikheid 'n vierhoekige piramide. Die blok is in werklikheid 'n kubus. Elkeen van hierdie vaste vorms het vlakke, sye en hoeke. In hierdie aktiwiteit gaan ons die aantal vlakke, sye en hoeke tel. 'N ekstra knoppie wat jy sal sien voordat ons aangaan met die aktiwiteit te doen is ons skryf. Dit is 'n leerlingjoernaal, veral vir die ouetjies wat vinnig klaar is in die klas. Vir ekstra werk kan ons hulle 'n leerlingjoernaal toe stuur waar hulle dan 'n voorstel gaan kry om hulle boekie te doen. Wat jy in jou dagboek kan aanteken. In jou dagboek. Probeer jou onderwyser uitvang. Bestudeer 'n voorwerp en skryf die aantal vlakke, sye en hoeke neer. Kyk of jou onderwyser die naam van die vorm kan raai. Goed, so daai was die voorstel wat ons daar gehad het. Kom ons gaan kyk op die gaan voor. Klik op die vaste vorm met 5 vlakke, 9 sye en 6 hoeke. Klik op die ekstra knoppie as jy dwars deur die vorm wil sien. Goed, ons gaan op die ekstra knoppie klik waar ons nou die vlakke, die sye en die hoeke fisies kan gaan tel en dan kan ons hom merk. Jy het dit reg gekry. En die volgende enetjie kom dan outomaties. Klik op
Goed, dit is min of meer hoe die aktiwiteite lyk in die graad 0, 1, 2 en 3. Op hulle vlak kies hulle die speelding en hulle doen die aktiwiteit daar volgens. Kom ons gaan gou-gou na die persoonlike beste toe. Dit is die spoed en drill speletjie. So ons klik op persoonlike beste. Welkom by persoonlike beste. Kies 'n vlak en alles van die beste. Bereik jou beste. Jy hardloop in die derde baan. Goed, die leerling is die enetjie met die blou skoene hierso en hy hardloop basies net teen homself. Hoe dit werk is, ons het ons moeilikheidsvlakke hierbo, waar vlak 1 is optel 1 getalle, dan minus 1 getalle, optel 2 getalle, minus 2 getalle, optel plus oordra, minus plus leen en die laaste vlak is vir vermenigvuldiging. So kom ons sit hom byvoorbeeld op vlak 1 en ons begin hardloop. Wanneer die student vir die eerste keer sal hardloop, gaan hy sy beste tyd opstel. Jy sal sien hierso is al die tye op 1 minuut 20 sekondes. Hulle kry hulle sommetjies hier onder, 4 plus 3. Hulle sit hulle antwoord in en wanneer hulle hom merk en hy flash groen, dan weet ons ons was reg. As hy rooi is, dan was ons verkeerd. So hoe meer ons reg kan kry en hoe vinniger ons hom kan doen, hoe vinniger gaan ons vorentoe hardloop. Die enetjie met die blou skoene wat ons is wat nou hierso hardloop, dis ons tyd wat daar hardloop en ons moet die res van hierdie mense probeer wen. So vinnig as moontlik moet ons nou ons antwoorde hierso dan insit. En soveel van hulle, as ons byvoorbeeld 'n verkeerde antwoord ingesit het en ons wil hom wegvat, dan gaan klik ons net hierso op die uitvee, dan vee hy die antwoord uit en ons kan dan die regte antwoord ook gaan insit. Jy sal ook sien dat dit baie hand- en oogkoördinasie vir die kinders is, waar hulle fisies op die syfertjies moet gaan klik om hulle antwoorde in te sit en dan te gaan merk ook. Jy sal sien daar beweeg ons nou vooruit, so ons is reeds besig om vinniger as 1 minuut 20 te hardloop. So sodra ons by die eindlyn kom, sal ons nou kan sien wat ons tyd was. En ons beste tyd nou was 1 minuut 13, waar al die ander oudjies nog teen 1 minuut 20. Wanneer ons nou weer die klok gaan begin, gaan die mannetjie met die groen skoene, gaan hy nou die beste tyd hardloop. So ons moet altyd hom probeer wen. So is eintlik 'n student wat teen homself hardloop en sy eie tyd net probeer verbeter die hele tyd. So dit is op die persoonlike beste. Die administrasie op die 01, 2 en 3, as ons by die administrasie ingaan, dan sit ons ons wagwoord in. As ons 'n verkeerde wagwoord in het, maak seker dat dit altyd op klein lettertjies gedoen word. Ons kies ons klas waaronder ons gewerk het, ons kies ons naam en nou gaan kyk ons na die verskillende uitslae. Die uitslae word gelys onder die verskillende stroke, datahantering, getalbegrip en so voort. Kom ons gaan kyk na die getalbegrip. As ons hierna kyk, dan sal ons sien goed. Ons het twee kolomme daar, 'n P vir probeer en 'n V vir voltooi. So hierso kan ons sien hoeveel aktiwiteite probeer is en hoeveel voltooi is onder 'n spesifieke afdeling. So ons kan sien goed, deur mekaar plaas, graad 1, nog nie een keer probeer nie, ook nie een keer voltooi nie. As ons sien die leerling het 5 keer probeer en nog nie een keer voltooi nie, weet ons hy het meer hulp daarso nodig en dan kan ons ook volgens aktiwiteite gaan sien hoe lank tyd was op daardie afdeling gespandeer en het hy dan hulp nodig. So hierso ontdek vaste vorms graad 2, wanneer het ons begin, wanneer het ons eindig en die tyd wat daar spandeer is. So hierdie kan ook uitgedruk word en in die student se faal gehou word. So dit is die graad 0, 1, 2 en 3.